Ons gesels 'n bietjie oor ontdek met nuuskierigheid, want dit help jou floreer. En vandag nuuskierig om te leer, juis as tema. Ons lees in Spreuke 1 vers 7. Kennis begin met die dien van die Here. Dit is net dwaase wat wysheid en opvoeding gering ag. Nou hierdie vers vorm eintlik die basis van die hele Spreuke boek. In die Hebreëse tradisie begin ware kennis nie by ons as mense se eie prestasie en ons eie kundigheid nie. Dit begin by eerbied vir God. Dis eintlik God wat hierdie, noem dit maar, heilige nuuskierigheid in ons geskep het, sodat ons meer wil leer. En natuurlik kan dit ook misbruik word om verkeerde dinge aan te leer. Maar dis juist hoekom Spreuke dit anker, dat hierdie nuuskierigheid begin by ons verhouding met God. Respek vir God, waardering vir God, gekoppel wees in God. Ons dien God met wat en hoe ons leer. Ek byvoorbeeld geniet geweldig die ontdekkings wat op wetenskaplike en ander gebiede gemaak word, want elke keer laat dit my net in verwondering oor God, en dan dink ek, is dit hoe God dit gevorm het? En hoe meer ons van die heelal op makrovlak leer, maar op mikrovlak die neurologie en die atome en al die ander goed wat met mekaar verbind leer, hoe meer besef ek net hoe wonderlik God is, en hoe wonderlik God kan wees. Ons kan dit eintlik nie bedink regtig nie. Die sogenaamde kunsmatige intelligensie kan nie hierdie goddelike intelligensie ooit bied nie, of ooit oortref nie, want dit kan net werk met wat God beskikbaar gestel het. Wanneer ons met 'n oop gemoed leer, dan eer ons eintlik die skepper van kennis. In die navorsing wys Kash dan daarop, dat 'n oop gemoed nie net nuwe kennis soek nie, maar dit verhoog ook die lewensvreugde in ons alledaagse leer. So moenie jou nuuskierigheid wat natuurlik is, onderdruk nie. Gebruik dit om God te eer en te leer wat jou in wysheid sal het toeneem. En begin juis jou dag met hierdie ingesteldheid om vir God te bid, want daarmee koppel ons juis die dien van die Here van ons vers aan ons elke dag. En dan bid jy, Here, maak my hart en my verstand oop vir u wysheid. Laat my groei in wysheid wat u sal eer. Die heeft geïnspireerd.